Goeiedag. Vanoggend was 'n trokke oggend, want daar was heel wat van die outjies op die pad. En soms het ek agter hulle vasgesit en soms kon ek maklik verbyry. Wat my vanmôre opgeval het van die trokke, is dat elkeen so verskillend is. Jy weet, party jy kom aangery met liggies, vrolik en vriendelik. Party verblind my en staar my so in die oë as hulle van voor af kom. Party ry voor my. Hulle liggies is net rooi en dan sal die ander wat helder rooi staan en sê, "Hoorie, pas op. Ek is nou besig om te rem." En hierdie daar was daar ene wat met oranje liggies gestaan en flikker het wat vir my duidelik gesê het, "Luister, bly weg vandag. Hier waar ek staan is dit gevaarlik. Moenie kom sukkel nie." Maar die interessante is ook dat die ligte wat van voor af gekom het, dat party van hierdie trokkies 'n sagte liggie bo gehad het, twee liggies wat hoër was as die ander. Wat vir my so die indruk gegee het van hulle het 'n hoër kontak, hulle het so net ietsie meer wat uit hulle straal. Sag, nie flikkerend en helder nie, net daar, maar net so 'n gedagte van ek is hoër, kom in kontak met iets en iemand. En dan was daar die trokke wat 'n helder kroon gehad het. Ek onthou een met groen reg hier voor, te pragtig en vrolik. En as jy by party van hulle verbygegaan het, was daar liggies aan die kante. Nou interessant genoeg, die wat liggies aan die kante het, het meestal 'n seil oor gehad. So jy kan glad nie sien wat binne-in aangaan nie. Jy kan glad nie sien wat hulle vervoer nie. Hulle is redelik geslote, stewig vasgemaak. En tog het hulle 'n streep liggies. Somtyds is die liggies bo, somtyds onder, somtyds in die middel. Een spesifieke een het 'n vrolikheid van geel, groen, geel, groen, geel, groen liggies gehad al langs die kant af. Geen van hierdie trokke was flikkerende discoballe nie. Hulle het net stil hulle gang gegaan en hulle lig laat skyn. Somtyds is ek daai trok wat net daar is. My ligte is aan en ek's op my pad. Somtyds straal ek dalk ietsie meer uit en kan jy meer sien van die Here in my. Somtyds is ek 'n gevaar, moet jy wegbly. Ek sal dit erken, ons almal gaan daardeur. Maar is dit nie kosbaar dat elkeen van ons het iets om te deel nie? Jy weet, daai ligte vanoggend waar ek verbygery het wat so groen, geel, groen, geel was, het my so die gevoel gegee van vrolikheid, vreugde, geborgenheid, liefde, aanvaarding, lewenslustigheid, welkom voel, alles so verweef in 'n paar ligte. En nou wonder ek, wat sien ander trokke vandag as hulle my paadjie kruis? Wees sag met jouself wanneer dit nodig is. Kyk na jouself, sorg vir jouself. Maar sussie, as dit jou tyd is om te skyn, skyn voluit. Mooi loop.